Goeiemôre geliefdes en vriende van AGS Park gemeente. Ek groet julle in die lieflike naam van Jesus Christus. Ons het gesien dat die Here Jesus het aan sy apostels verskyn die dag toe hy opgestaan het en het op hulle geblaas en vir hulle gesê ontvang die Heilige Gees. Nou, wanneer ons na die Griekse woord kyk, pneuma, wat vertaal word as gees, kan dit ook vertaal word as asem. En sou dit nie verkeerd gewees het om dit te vertaal as ontvang die heilige asem nie, of ontvang die asem nie, maar die vertaler het verkies om dit te neer te pen in die Nuwe Testament as ontvang die Heilige Gees. Verder sien ons dan ook, as ons na die grammatika kyk van hierdie sinsnede, en spesifiek na die woord ontvang, is die woord ontvang in die imperatiewe vorm gebruik. Met ander woorde, die ontvang dui op 'n duidelike, enkele en volledige ervaring wat plaasgevind het toe Jesus Christus die woorde oor hulle gespreek het. Dit is dus onbetwisbaar dat hierdie apostels op daardie oomblik die Heilige Gees ontvang het, soos geskryf in Johannes 20:22. So in hulle eerste ontmoeting met die verreëse Christus, Jesus het nou net opgestaan uit die dood het die apostels oorgegaan van Oud-testamentiese redding na Nuwe Testamentiese redding. Nou wat bedoel ons daarby? In die Ou Testament het hulle geglo in dit wat die profete geprofeteer het van 'n redder wat kom. Hulle het die skadies en die tipes raak gesien wat gedui het op 'n Christus, 'n verlossingswerk wat in die toekoms vir hulle sou gebeur het. Dit's Oud-testamentiese redding. Diegene wat Nuwe Testamentiese redding ontvang, hulle kyk egter terug na 'n historiese gebeurtenis, die dood en die opstanding van Jesus Christus. Hulle redding is volkome. Nou daar is 2 vereistes soos neergepen in die Nuwe Testament om hierdie Nuwe Testamentiese verlossing dan te ontvang. Ons sien dit in Romeine 10:9 wat sê, as jy met die mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. So daar's 2 vereistes. Jy moet met jou mond bely en jy moet met jou hart glo. Wat moet jy met jou hart glo? Dat God Jesus Christus uit die dode uit opgewek het. Nou voor opstanding Sondag het die apostels reeds in Jesus Christus geglo. Hulle het geglo dat hy die Messias is en daar is genoeg skrywe, maar nou vir die eerste keer het hulle ook geglo dat God hom uit die dode uit opgewek het. So is hulle redding nou volkome gemaak. Geliefdes, wat 'n pragtige voorbeelde is daar nou in die skrif vir ons gegee oor die goed. Dit was op hierdie punt waarop hulle die wedergeboorte ervaar het. Jesus blaas op hulle. Hulle glo dat God hom uit die dode uit opgewek het. En hy blaas die Heilige Gees, hy blaas met sy asem. Gepaste woord gebruik vir hom, en dit was ook gepas om te blaas en hierdie sinsnede te gebruik, ontvang die Heilige Gees, ontvang die asem, baie gepas vir hom om so met hulle praat. By hierdie gebeurtenis ontvang hulle die wedergeboorte, word die redding vir hulle volkome gemaak. En is dit wat Paulus dan in Romeine 8 vers 10 vir ons sê, maar die Gees is lewe vanweë die geregtigheid, baie toepaslik om hierdie te kan verstaan. Maar geliefdes, moet dit uitwys, maar selfs na hierdie wonderlike ontmoeting waar Jesus op sy apostels geblaas het, maak hy dit baie duidelik aan hulle, dat hulle nog nie die volledige ervaring van die Heilige Gees ontvang het nie, maar dat hulle na Jerusalem moet gaan en daar wag vir die uitstorting van die Heilige Gees. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U die Heilige Gees wel uitgestort het op Pinksterdag, maar ook baie dankie, Here, dat U Gees in ons ingeblaas het, Here, en dat U Gees in ons inplant, Here, en ons so wedergeboorte deelagtig word. Ons eer U vir hierdie gedeeltes in die woord. Amen.